vandag is die 6de September. Ons het nou hier in Port Alfred gebly vir so 'n paar daggies. En nou gaan ons op 'n weeg in die binneland in. Ons eerste stop gaan waarskynlik Hawke's Back wees. Ons is die Kloetes van Pretoria, 'n gewone vierledige gesin. Mama, papa, boetie en sissie, met 'n hart vir avontuur. In April 2018 het ons al ons aardse besittings van kant gemaak, om met ons Mitsubishi Pajero en 'n sleepwa deur ons land te toer. Hierdie is die route van die Kloetes. Hierso is die pynse gedenkteken. Die padbouer, die paadjie is baie mooi gemaak, maar die plaatjie is afgesteel. Baie interessant. River picnic site. Hier is die vier. Hier is hy. Ok. Maar wie is dit? Imagine ons glij nou en ons val. Wat is daar? Dit is een arend. Dit is een visarend. Is dit nie? Dit is arend. Wow.
nou in Hogsback aangekom. En ons het vinnige ontbijt geëet by die enigste plek wat oop was in die dorp. Wat sy naam gees? Butterfly Bistro. Butterfly Bistro. Dus die enigste was sy kombuis oop is van 7 die oggend. Die ander ouens maak eers 10 uur oop of 12 uur of 4 uur vanmiddag. Ja. So ons magies is vol en ons soek nou, daar's 3 watervalle hierso wat ek graag sal sien. En hierdie een is die Madonna and Child, want ons nou op pad is. Okay. So dis nou net 460 meter stap. As ons net 'n bietjie verder gestap het, kon ons die groot geel houtboom gesien het. Wat wil jy? Wat wil jy? Jy sien dit nie. Nou eind. Kom, stap. Op die top die trap met 'n preek uit. Nee, rarig. Toe maar. Ek is ek seker of jy daar heng, daar hou vir afstraal het gesit. Maar as jy daar so loop bly, dat ek nie al die pad terug op kan hoef te loop nie. Dit is ok. En? Kom ek loop terug? Ja nee, ek kan op die kant wag. Dit is nou verder nooit gemaak hou. Wat staan met julle gereed het? Hoe is dit? So neem maar foto's ek nog. Kijk. Okay. Dit is dus nog 400 meter af. So die paadjie is nogal gebreek op plekke en glad. En hierdie klip is stikker. So die skamele 460 meter vat ons 4 en 'n halwe ure. Nog daarom nie rarig nie man. So, ons soek nou die 39 steps waterval. Daar is 'n bordjie daar voor wat sê, of daar agter, wat sê ons mag hier inkom met 'n kar nie. Maar dan is ons voetspore. Ja, hier is spore van karre. Maar Pieter en Declan mag gebly, want hulle is paranoid dat die dat iemand die kar gaan ontbreek. Ja, daar staan 'n sulke bordjie van not leave treasure stuff in your car. Yeah. Dit is seker rond om te gaan nie. Ons gaan maar net hier aanstap en kyk waar kom ons uit. Kyk wat hier by boekie. Hier lyk alles eintlik maar net soos 'n tuin. You are here. Dis is maar net 39 steps. Make a U-turn. So ons loop nou hier deur die tuin.
En ek dink dit wat ons hoor is 'n waterval. Maar hy is nie regtig boortjies nie. So sal nie regtig weet nie. En hier is nou 'n split. Dit sien jy. Seker. Nee, dit moet. Mama, dit moet. Aan die kant hier wees, want onthou ons moet so stap. Maar ek hoor die waterval soen toe. As jy so skelms is, skelms, dan gaan ek hulle slaat met hierdie stok. Mooi. Dankie. Maar sy, ons is op die regte pad. Denk jy dis op? Ja. Denk jy dis hierdie? Dit is op. Ah, saai. So terwyl ons stap, hoor ons heeltyd die babiane roep. En ek sê vir Sharma, moenie bekommerd wees nie. Hulle is baie ver. So, ek en Sharma het die waterval gekry uiteindelik. Dit was mooi. Daar was 39 trappies. En Pieter en Declan het hulle varkies gekoop. Want hulle het hulle verloor. En toe koop hulle hulle maar weer. Alles gaan nou goed gaan. So St. Patrick's on the Hill is een van Suid-Afrika se kleinste kerke. Dit lyk soos 'n hobbit kerk. Hoe mense kan ingaan. So hier is 'n sonwyse wat actually nie afgesteel is nie. Die site met die gang van die skaduwee. Daar is 1 2 3 4 5 6 7 8 en dan met al nommers. So, hier is ek dink ja, dit is nou 1 uur. Nee, dit is actually 20 voor 1. Ja. Maar hier is bietjie gesjeer. Nee, hierdie horlosie is gesjeer. Van Hawksback af is ons verder aan tot amper in Queenstown, waar ons gaan kuier het op 'n wildsplaas. Maar meer daarvan volgende week. Bye!